Baie goed, bro. Hy stop baie goed. Die pedal is baie hard. Baie hard. Harder as ek sou wens. Dis my mening. Maar jy wil nie al jou energie in die brieke insit, dat jy moeg word van brieke. Ja. Stop. Ja, hy stop vir my fantastisch. Kom ons, ek gaan dan maar weer kom en nog harder brieke en kyk wat maak het.